dag bietjie dieselfde tegniek wat jy gebruik in die popping self, wat se tegniek om water gebruik so. En met die klein poppertjies wat ons nou hengel, wat dit bitter min beweging om 'n redelike erge pop uit daai klein poppertjie uit te kry en 'n redelike geluid uit hom uit te kry. Wat presies is wat ons wil hê. En die eerste ding wat ek jou kan sê is, as jy wind hengel en jy hengel bietjie skuins in die wind in, nadat jy gegooi het, as jou pomp in die water tref, as jou popper in jou pomp in die water tref, kry dadelik daai loop net uit jou lyn uit, want daai loop nie binne in die water lê nie, want jy gaan baie oneffektief gepop kry as daai loop so in die water lê. En jy moet die hele tyd een daai loop in die water pop. Jy kry nie die beweging uit die popper uit nie. Maar die tegniek self, plekke soos hierdie, jy kan sien die water hierso is baie plat. Hierso is nie baie windbrandertjies nie, sien beweging van die wind en goed nie. Plekke soos hierdie sal ons rarig in 90% van die gevalle sal ons maar baie sagter pop, wil jy meer subtiel werk. Kry baie beter resultate daarmee en ons het gesien dat die groter visse baie maklik afskrik ook. En as jy te erg te kere gaan daar groot vis dalk na jou popper toe kom, en sodra jy pop, weer 'n harde pop of iets, maar vis is daar, dan gaan jy hom wegjaag. Van plekke soos hierdie pop ons baie sagter. Maar ook nou weer, as jy plekke hengel wat baie wind het en jy het baie windbrandertjies, ons probeer in die algemeen plekke vermy wat die windbrandertjies breek. Dit, as ek kan sê, hinder die hele doel van die popper self en die geluid wat die popper maak. So ja, ons draai sulke plekke vermy. As jy plekke hengel wat wel wind het, maar die windbrandertjies breek nie noodwendig nie, dan sal ons bietjie aggressiewer pop. Bietjie meer gereeld pop, bietjie meer aggressief pop. En daar is in water wat baie windbrandertjies in beweging het, is daar klaar baie faktore wat die barbel kan distrek, as ek so sê. So ons sal van nature bietjie meer pop en bietjie harder pop. Dit is nie altyd so maklik om in wind te pop nie. Wind pop kan bietjie challenging wees. Maar as jy net jou tegniek uitsort, kry, dan kry mens nog die vis binne in die wind. Ons het al heel wat groot vis binne in erge wind gevang. Soos ek sê, probeer wegbly van dele af wat die windbrandertjies breek. Daai windbrandertjies breek maak die hele tyd 'n geluid wat eintlik maar jou popper half cancel, as ek kan sê. Maar ja, tegniek. Elke plek, elke dag gaan dalk bietjie anders wees. Maar kry wat werk. Gewoonlik kry ons hier so baie vis vir oggend. Het ons nog geen byt hier gekry nie. Dit is dalk visse wat draai, so ons moet net het hier so 'n barbare vis dood gebyt. Of hy is besig om te trek. Maar in elk geval, ja, mens moet net kry wat werk. En as jy gelukkig is, het jy dan 'n goeie dag. Maar werk maar hierdie pyse vol vir die riglyne wat ons vir julle gee met die popping. Ek weet dit is 'n baie challenging facet om half in te kom, en 'n baie challenging manier om eerste keer 'n barber te vang is maar met die popping. Dit is nie vreeslik maklik nie, veral as jy begin en dit nog nie baie gedoen het nie, dan is dit moeilik om daai eerste vis te kry. Maar ja, speel rond met die goeters. As ek vir julle een wenk kan gee, as jy op 'n plek kom en jy kan hom die eerste keer hengel en jy het nog nie regtig vreeslik baie gehengel nie, en jy het nie lekker confidence in die popping nie. Plek soos hierdie kom, hierdie dam se water op die oomblik het ons seke 10 cm se visibility, as dit soveel is, wat dan redelik veilig water is, gaan ons dadelik na 'n swart vis toe, 'n swart panke. Dit is nou 'n groter op 'n kleintjie. Veilig water, gaan ons na die swart pumpkin toe. Dan as jy water het wat jy sê die van 15 cm plus visibility het, sal ons eerder na geel toe gaan, en dan sê 30 cm op, sal ons baie van die kere met 'n wit vis hengel. Maar ja, gaan deur die verskillende goed. Die popper se kleur is nie so verskriklik noodsaaklik nie.
Ons oor die algemeen bly ons maar op sky blue en red. Dit is maar die twee kleure wat ons vis kry. Nou en dan sal ons lime green hengel tussen die bome. Maar ja, bly op daai sky blue of red. En as die water bietjie vuiler is, sit daai swart pumpkin aan, bietjie skoner is 'n gele en dan nou regtig skoon water. Sit daai wit visie in. En ek dink jy sal 'n vis kry. Ek sê as jy op 'n nuwe plek kom, moenie dadelik uit die bank uit net dadelik begin hardpop nie. Jy sal eerder bietjie begin sagter pop en dan as jy nie vis kry nie, dan kan jy bietjie jou tegniek bietjie meer aggressief maak en so. Maar ja, meeste van die tyd draai ons dit maar so saggies as moontlik hou vir die omstandighede. Alright. Neem 'n groot visie aan. Hy is so klein. Maar ja, gaan deur die goed. Gaan deur die verskillende kleure visse. Partykeer wil die visse nie. Is hulle bietjie moeilik om 'n groot pumpkin te eet. As hulle vol nonsens is, gaan ons dadelik na 'n kleiner pumpkin toe. Die small blacks perform baie goed. Dit is bietjie moeilik is. Nou jy's gedink ek gaan na 'n klein swart visie toe gaan. Maar ja, gaan na kleiner visie toe as het moeilik is. En dan as die vis meer agressief eet en jy wil meer reek en goed op in die water sit, gebruik hy dip ready, sit daai snorsous op hom en jou kanse verbeter net soveel om hard vis aan die hoek te kry. Maar ons 6 kilos. Ja, vis is 'n vis. Bly op binne, en ons het al duisende van die goed gevang en elkeen wat die pomp is weer op sy eie manier opwindend en het raak net nie boring nie. Lekker. Voel amper soos 'n groot vis vandag. Dit is 'n bietjie 'n moeilike dag. Ons ry eintlik maar baie rond. Vis is bietjie moeilik. Hulle eet nie lekker nie. Ons het gisterand 'n redelike storm gehad. Ja, nou soek ons hulle maar. Soek hulle bietjie rond. Dis baie keer bietjie moeilik om die vis op te spoor. Veral as hulle soos vandag nie regtig eet nie. Hulle is regtig baie skaam om te eet. Maar ja, ons ry rond en ons soek hulle. Wat ons die laaste paar kere gedoen het op wat baie goed vir ons werk om die vis te kry. Okay, obviously baie plekke kyk jy nou maar baie visse in 'n area sien draai oor die water uitkom en so. Maar ja, ons het 'n ding wat ons laaste ruk vir ons werk. Ons ry met die boot en ons kyk waar is die kolle met die karpe wat baie aktief is. As daar baie karpe spring en baie karpe in 'n area is, dan pop ons daai areas wat goed doen. En dan ander goeters, as ons iewers 'n tak in die water sien met 'n voël op, net amper waarborg jy gaan 'n vis onder daai tak kry. En ja, dan ander plekke is maar generally waar voëls is, soos ek gesê het, en dan structures in die water. Dit is nou maar rondgery hierdie tak wat ons hier gesien het, eerste gooi het gemaak by hom. Toe sien ek al beweeg net 'n vis net bietjie op aan langs 'n ander deel van die tak en ek het op die vis gegooi en dit was dadelik aan. Maar ja, moeilike dae. Ek stel voor gaan na die kleiner visse toe. Hulle doen gewoonlik bietjie beter op moeilike dae omdat vis vol net meer gemaklik om 'n klein pankin te eet eerder as 'n groot pankin. Maar beweeg, soekie vis. Jy gaan nie vis vang waar hy nie is nie. Dit is die heel belangrikste boodskap wat ek enigiemand kan oordra met die popping is. Kry nie die vis. Jy gaan hom nie daar vang waar hy nie is nie. Soek
en by elke structure kry ons 'n byt of twee. Dis baie skieties, ons mis maar hier en daar 'n vis of twee. Maar ons kry hulle dan. Ons kry hulle. Well done. Baie mooi. Check hy kop, hè. Swart swart visie. Rooi adjustable. Op haar eerste gooi het hy die vis gemis. Ons het op 'n plek gehengel nou wat 8 meter diep was en die vis was bietjie moeilik daar. So ja, sy strop was langer gewees en ons het gekom na hierdie boom toe. En hier was een of twee voëls op hom gewees, ons het geweet hy gaan 'n vis wees. En ja, hy het die eerste gooi die vis gemis en daai adjustable het so maklik gemaak om net strop korter te maak. Op die tweede gooi is hy aan met hierdie beautiful vis. En ja. Klipkrip is wat 177 gram. Trek ons 12.7. Maar ja, gaan deur dit wat ek vir julle gesê het en ek het volle vertroue dat julle met ons produkte regtig sukses sal hê.